aangesluit het nie. Die nattigheid bring vir ons waarskynlik 'n bietjie ongemak en gerief, maar dit is so wonderlik dat ons kan bid om die Gees van Christus wat soos 'n reën uitstort. En elke jaar kan ek onthou hier rondom Pinkster, dan is dit ook ons gebed, reën, vir waar dit so nodig is. So ons sê vir die Here daarvoor baie baie dankie. Vriende, ons het ek wil dit toeskryf aan die nattigheid en die reën. Echter nou vanoggend 'n probleem met ons elektronika. Dit beteken dat die visuele deel van dit wat ek vanoggend as boodskap het is nog op 'n stokkie en alles is op 'n stokkie, maar die rekenaar kan om een of ander rede net nie vanoggend daai stokkie lees nie. So ek is dan daar aangewees om maar nou van die papier af te doen. Dit help nou vir my, maar ek wil nou vir u vra dat as ons nou die Bybel lees, en dan nou myself vir vanoggend, en ons hoop dit is nou net vir vanoggend die geval, maar die Bybel sê nou steeds gedeeltes kry. Ek sou graag vir jou 'n beeld wil gee, dit is ook op die stokkie van hoe die komende week daaruit sien, rondom ons Pinkster. Ons begin vanoggend met ons Pinkster, en ons plan is dan om donderdag aand dit klaar te maak met dan Pinksterfees eerskomende Sondag. Waaroor gaan Pinkster? Pinkster gaan in hierdie jaar oor die uitdagings wat grense aan my en jou bied. Nou daai grense is iets wat jou sommer nou uitdag, dat jy jou verbeelding gebruik en vertrou om vir jou in te lei wat er grense begrens jou bestaan en jou lewe. Wat is die evangeliese uitwerking op die grense waar wat rondom my en jou is? Natuurlik binne in die evangelie is die boodskap van Jesus Christus en die voorbeeld van hoe Jesus dit doen. Telkens, en dit denk ek is wat Pinkster ons maar jaar tot jaar by ons wil laat gebeur, is dat daar 'n hertoetrede, kom ons noem dit dan nou hertoetrede, 'n bekering sal wees. Terugkeer en 'n inkeer en 'n nuwe toewyding. Dit natuurlik nie moontlik sommer net as ons het self ons eie vermoens doen. En dit is waarom ons opgewonde is dat die Here vir die kerk op Pinkster Sondag die Gees van Christus gegee het. Daar die Gees wat juist die dinge vir ons moontlik maak. So, dit is een baie, baie breed prentjie. Kyk asseblief na die bulletin wat iewers vandag weer sal verskyn met die reeksie daarop, so dat jy daar ook by jouself selfoon op jou tablet of waar jy ook nou al jou WhatsApps ontvang, dat jy dit wel daar kan neem. Vriende, kom, ons gaan stil raak en baie bewus wees van die teenwoordigheid van God. God is hier teenwoordig. Maak dit ook nou in die bed van jou hart en die getuienis van jou hart dat jy speel sy teenwoordig het. Kan ek en jy nader tot hom. Thank you.
vrede, soos wat ons nou so pas gesing het, Here, kom en ontmoet, asseblief die kinders, almal van ons, of ons nou op watter plek in ons lewe ook nou is, van ons sit hier redelik, gemakkelijk, tevrede, stabiel. Ander van ons sit hier met die grootste bekommernis in die late. Van ons staan voor of selfs binne in een lewe van verlies. En al die dinge wat saamloop met verlies. Van ons sit hier, ons lewe word gedreig deur verwyte en deur agterdog en ontevredenheid. Van ons, dat hier so sit, verlang kinders en kleinkinders, verlang na die tyd van die verlede, van ons wat hier so sit, verlang nie net nie, maar vrees die toekoms. En ons het nou so pas gesing, God van vrede is nou hier. Kom hier en kom skep die nou hele ruimte. Nie net waarin die kinders nou thuis kan voel nie, maar kom skep die ruimte waarin die vervuldheid daarvan dier jyself so hede en toekoms bepalend sal wees, dat ons die brug wat van tyd tot tyd op ons lewensreis voor ons lê sal kan oorsteek. Selfs al beteken dit dat van daardie brug na die tyd afgebrand moet word. Ja, Here, maak vir ons waardige en gelowige reisigers onder die heerskappy en die leiding, die inwoning van U Gees. Dankie vir Pinkstertyd. En dat ons hier kan sit met al die dinge wat verskillende emoties by ons mag ontketen, maar dat ons kan sit met die verwagting. God is hier teenwoordig. Amen. Daarom groet ek vir jou, genade vir jou en vrede van God ons Vader en die Heer Jesus Christus. Dit word vermenigvuldig en versterk en bevestig in die werk van die Heilige Gees. Vanoggend wil ek, voordat ons met ons boodskap verder gaan, vir jou, ek gaan nie al 10 gebooie lees nie, maar ek gaan die heel eerste gedeelte lees. Hoor dan en onthou dat wanneer God daar op die berg van die Here met Moses praat en vir 'n volk wat nou so pas deur die waterwonder verlos is van Egipte, 'n volk wat nou nog steeds binne in 'n woestyn is en op pad is, nie weet presies hoe lank hy op pad wees gaan duur nie. Maar nou kom God, en hy kom sê, wat doen mense wat besef wat God gedoen het? Kom ons wees. Toe het God al hierdie gebooie aangekondig. Ek is die Heere jou God, wat jou uit Egipte in die plek van slavernij bevry het. Jy mag naas my geen ander gode hê nie. Jy mag naas my geen ander gode hê nie. Ander gode.
ek is die jaloerse God, sê God. Ons gaan nou een lied, terwyl ons by sit, sing. U ken my volkome, die boek nummer 1:3:9. Kom ons sing saam. O Heere, U ken my volkome, U sien tot in my wesenskond, U toets my hart, lees my gedagte, voordat een woord kom uit my mond, waar ek my oog al wend of keer. Sodat ek met oortuiging kan sê, ek wat vergifnis Heer ontvang het, sing met my lewe, nou ek dank U. Amen. Ek wat vergifnis Heer ontvang het,
dierbaar van ons. Saam wees vir die volgende klomp bijeenkomste met jou gedeel. Namelijk, op reis saam met Christus, wat beteken dat die grense voor my gestel. Maar by die grense is daar grensposte, en as dit riviere is, en dongas, en afgronde, dan kom skep die Here op brille. En dan vir ons telkens kan ontdek dat hierdie grenspos en die brille is niemand en niks anders nie as Jesus self. Dit is Hy wat vir ons dan ook jou in Johannes 14 sê, ek is die weg en die waarheid en die lewe. En ek moet dit nou al vir jou, want volgende sonnaoggend, as ons by mekaar is, en ons gaan die Pinksterfees vier, dan is ons teks, wees dit Johannes 14. Wanneer ons het vier, dat Hy is eindelijk die enigste, daar is net goed, as Jesus Christus, ons gebruik om van godsdienst, een godsdienstigheid te maak, en dan is daar klomp mense, en ongelukkig selfs theoloog, wat geneig is om van hierdie reis, dat ons in ons verhouding met God, het so een ingewikkelde ding wil maak. Terwyl Jesus is alles wat ons nodig het. Maar dan, moet ons hom soek, dan moet ons sorg dat ons weet wie Hy is, dan moet ons hom leer ken, en vooral met ons hoor wat Hy sê, en het gehoorsaam doen. En dan is het troos van Pinkster, dat Jezus liever daar opdracht te sien wat Hy vir ons kon sê, en jy wil in thuis op, en sê maar ek kan dit onmoontlik nie doen. Dan is die boodskap van Pinkster, hey, God is met ons, en sy gees is hier, en sy gees laat dinge verander. Sy gees begelei jou. Dit is wat Pinkster vir my vir jou kom sê. En hoop ek nie, ek het nou al so baie uitgelap dat jy nou dink, maar nou het ek die boodskap, nou hoef ek nie vir kom nie. So ek wil vir jou sê nie, kom, ons moet vanoggend begin ons, en dan is dit dak, met die technologie wat nou nie ons ondersteun, die effekties van kouder, en het gaan, dink ek, een bietjie van kouder wees, dis ook nou so baie praat, hopende van vanavond af, en soos die week vorder, gaan ons wonderlijke dinge saam kan ontdek. Ek wil ook gee dat jy, en dit is so baie graag op die kaart wil wees, dat jy in jou verbeelding, in jou wereld, in jou denkwerk, dat jy ook Jesus sien as die een wat op reis is. En as ek die kaart hopelijk vanavond kan wees, dan sal ek jou sien dat daar die reis is ook een geografische reis. Beginnende, ons weet ons allemaal, in Bethlehem. Dit gaan maak een draai in Egypte. Dit spandeer een redelijke tyd in Nazareth. En dan een reis wat na iwers langs die Jordaanrivier was, daar waar Jesus gedoop word deur Johannes die Doper. Daar die reis gaan maak een draai in die woestijn, wanneer hy versoek word. En dan vir bykans 3 jaar het die reis een stille punt in Kapernaum. En dit is by Kapernaum waar ons nou eindelijk volgende aanstel is. Want wat nou hier gelees kan word, Markus 1 kan nie so lang na blaai, Markus 1, geskiet juist rondom die synagoge daar in Kapernaum. Hierdie reis sal om van Kapernaum af telkens ook een bietjie onderbreek word, waar Jesus weggaan en weer terug gaan na Kapernaum. Hy sal draai gaan maak ook aan die oostekant van die Jordaanrivier in een gebied wat genoem word Decapolis, die gebied met 10 stede, Deca, wat beteken 10. Een heidense gebied. Hy sal verseker ook in Jericho gaan draai, en in Betanië, en in Jerusalem, en by Bethel,
in Samaria. Dit is Jesus' reis. Hy sal weer terugkeer, en ons ken die verhaal dan, dat hy weer in Jerusalem op Golgotha in die huis maak, en dat hy draai in die graf sy draai. Weer sy terugkeer na Galilea, na die Kapernaum, en uiteindelik een reis waar hy vir sy disciples sê, kyk, ek is nou met julle, en my is ek die almag in die hemel op aarde, en ek gaan nou na my vader toe, een reis na sy ewige woonplek. Dit in kort nou, Jesus se reis. Maar die fantastiese is dat ons ook by die plek gaan stilstaan waar Jesus fisies, terwyl hy aan die rechterhand van sy vader sit, hy het die reis toe vertrouw aan sy kerk. En gaan ons het draai gooi by Caesarea en Cornelius, die Romeinse officier. En dan verder aan, want weet jy, die evangelie het nie net vastgesteek binne in Palestina en Caesarea nie, maar hy is ook na Europa toe. En ons gaan vir Lydia, die purperverkoopster, in die dorpie Filippi ontmoet. Want sien die evangelie het geen grense nie. En as daar grense kom, dan is die gees daar om juist die kerk met die druk, met die boodskap wat hy daar die evangelie oor te neem. En Filippi was maar die begin. Want Paulus sal later ook in Rome wees. En dankie toch dat hier die evangelie nie daar gestop het nie. Maar het ook na die Germaanse en na die Keltiese en na die Franse en na die laarlande toe. Die Engelse wereld. En lees best op die kaart van Goeie Hoop waar ek het. Jy het nou nog veel heerlijke geschiedenis lees gegeven. Ek ook die raak opgevonden, want dit is wat die jongen nou hier in my kop en in my hart draai. Niks uiteindelik kan die boodskap van verlossing keer nie. Nie oorlog nie, nie magte nie, nie groot konings nie. Die evangelie van Jesus gaan oor grense. Kom ons lees, Markus hoofstuk 1, en ek vraag jou aandag. Ek gaan dit kort terug, die gedeelte, maar ek gaan kort hou. Ek wil vir jou vraag, jy kyk na vers 14. Markus was ek in vers 14, en net voor nog een stukje interessantheid, Markus word allerweer beskou as die evangelie, van die vier evangelies, Matthäus, Markus, Lukas en Johannes, is Markus die een wat eerste geskryf is. En daar is vermoedens dat vooral Matthäus en Lukas die manuscript van Markus in hulle hande gehad het toe hulle hulle eigen verhale geskryf het. Johannes het jou op 'n ander vlak, maar wat interessant is, is dat Markus eintlik nie die geboorte geskiedenis van Jesus beskryf het. As jy nou jou Bybel open kan, maar kyk daar, hierso word van Johannes die Doper gepraat, en dan word aanvaard dat Jesus is gebore, want sommer net hier in ons stukje die doop verhaal van Jesus, en dan onmiddellik daarna Jesus wat in die woestyn ingaan en deur die Satan versoek word. In Lukas en in Matteus word daar nog tamelik in die tyd vir ons beskrywing van Josef en Maria wat na Bethlehem toe gaan en dat hulle daar die geboorte by die krib en alles wat daar rondom is. Nie Markus nie, en so ook nie Johannes nie. Kom ons lees vers 14. En nadat Johannes, dis nie Johannes die Doper, in die tronk opgesluit is, het Jesus na Galilea toegegaan en die evangelie van God verkondig. En hy het gesê, die tyd het aangebreek en die koninkryk van God
en naby gekom. Bekeer julle, dis die opdrag, en glo die evangelie. Kort, kragtig, nie baie woorde nie. Na Jesus se versoeking in die woestyn, nadat hy gedoop is voor daardie versoeking, gebeur iets in die lewe van Johannes die Doper, en gaan lees die ander evangelies, dan sê jy meer hulle van daar wil kry, die keizer of die koning neem hom in hegtenis en hy word in die tronk gestop. En so sou die koning dink, het hy nou hierdie profeet sy stem vir jou stil gemaak. Maar wat het Johannes vir die mense gesê? Hy het gesê, bekeer julle en kom hier in die Jordaan en ontvang die doop. En so sou Jesus ook gaan en gedoop word. Nie dat het vir hom nodig was nie. Nie dat het vir hom kennis nodig was om homself te bekeer nie. Want ek nie weet ons, hy het wat is en hy was God. Maar op so'n wijse identificeer Jezus homself met mense. En dan die versoeking. En dan is het nogal merkwaardig, dat na daardie ervaring van wilde dieren en van die woestyn van vers 14, lees ons, Jezus het na Galilea toe gegaan. Dit is waar Kapernaum, daar die westelijke deel van die see van Galilea is. En hy staan daar, en hy het die evangelie van God verkondig. Evangelie, wat is ook een bietjie meer in Afrikaans kan verduidelik, goeie nuus. Die blye boodskap. Dis wat evangelie is. En wat behels die evangelie? Hoor die woordjie tyd. Die tyd het aangebreek, sê Jesus. Daarmee wil ek nou een enorme grens gebeur wat hy inlei. Mens kan amper sê, ons is nou by een grenspos. Ons is iets ook by een absolute waterskeiding. Hoekom? Om die evangelie van die koninkryk van God gekom. Dis nou. En wat by ons dit? Hy sê vir gewone mense die Galileërs, bekeer julle. Laat staan dit aan die woorde jou God. Sien hier voor julle is die ingang, hier soos iets niets ons, julle weet nie precies wat aan die kant is nie. Hier is een grens. Bekeer julle en glo die evangelie. Liewe broer en sister, ek en jy het van ons kindsbeen af, daar by ma se knie, saam met ons liewe Jesus Godsdienst, het ons hierdie boodskap gehoor. Ek en jy daarmee groot geword, dank die Here daarvoor, moet nooit dink dat dit sommer net was. Dit is 'n enorme stuk rykdom waaroor ons beskik. Die evangelie van Jesus Christus. Maar die evangelie moet oor en oor en weer by harte uitkom. Wat ek wil hê dat jy moet raak sien, want ons moet nou nog een stuk lees, en ek besef dat tyd is nie nou meer aan my kant, ek het nou te veel van losgoed gepraat. As jy nog die Bybel open, kyk ons hier saam by die vers 21. Onthou, Jesus het daar gekom, ons het net daar voorkie gehoor, en die evangelie van die koninkryk verkondig, en hy het gesê, bekeer julle, en glo die evangelie. En nou, hulle het in Kapernaum gekom, dit is daar in Galilea. Toe die Sabbatdag aanbreek, het Jesus weguit na die sinagoge toe gegaan, en die mense daar begin leer. En hulle was verstom oor sy leer, want hy het hulle gelees soos een wat gesag het, en nie soos die skrif geleer is nie. En mens moet nou in hierdie vers, en mens moet nou nie dink dat die skrif
surfkollegen ist nicht eine Sache. Also man entdeckt ja, jeder surfkollege ist nicht eine Sache, was Glück. In alle Worte was weg. Maar hier komt iets anders. Jezus praat op een andere manier. En ons lezen vers 22, en die mens was onmiddellijk verstom oor dit wat hij sê, en op die manier hoe hij dit sê. Wat ek wil hier moet begin raak, is die oomblik wanneer die evangelie begin gebeur, is daar konflik. Is daar disoriëntasie. Sommige mense is nie vrolik dit nie. Daarmee tevrede nie. Ander mense kan nie hulle blydskap hou nie. Hulle wil net in absolute oortuiging gaan. So daar is almekaar verskillende reaksies daar. In ander vers 23, op daardie oomblik was daar in hulle sinagoge 'n man wat van die Bose Gees beseter was. En hy het uitgeroep, wat het ons met u te doen, Jezus van Nazareth? Hoor het die woorde, Jezus van Nazareth? Kan hy iets goeds op Nazareth kom? Jy kom nou iemand toe in Kapernaum, en jy kom nou iets van, jy kom oor jouself met dik nek. En jy praat hier so, wat het ons met jou te doen? Het u gekom om ons te vertelg? Vraagteken. Ek weet goed wie die is, en dan hoor net hier so, en dat hier die besetene, eintlik die eerste ene is, en dat die enorme getuie is. Ek weet wie die is, hy is die Heilige God. Dit sê die teenstander, waar sê hy dit? Hy sê dit binnen die sinagoge, wie is allemaal in die sinagoge? Die mense van Galilea, die net hulle nie. Ook die mense wat disciples sou wees. En lesbies ook die kerkraad van die destijdse kerk. Maar iemand wat dan nou dier die samenleving daar eigenlijk nie belangrijk beskou word, eigenlijk is een gevaar, een lastige mens, die besetene. Hy kom aan die evangelie en hy kom sê, ek weet, hy is die Seun van God, die Heilige van God. En dan lees ons in vers 25, Jesus kom skerp aangespreek en gesê, bly stil en gaan aan die tyd op uit. En die bose gees het die man stuiptrekkings laat kry, en hy hard geskreeuw, en toe het hy uit om uit gegaan. Ek gaan nie te veel nou in die diepte inhou van hierdie dinamika van die wonderwerk nie, maar ek wil hê dat jy nou kyk na vers 27, en allemaal was so verbaas, dat hy aan mekaar gedredeneer het en gesê, wat gaan hier aan? Dit is een nieuwe leer, en dit kom met gesag. Tweede keer, hoor ons die woord die gesag. Met oortuiging, met ander woorde, nie met een bangheid of onzekerheid, met een directe, die woord kom direct met gesag. Hy gebied selfs die bose geeste en hulle gehoorsaam. En dan in die laaste vers, en dit was nie lang nie, of daar is in Galilea, oorlog, in die hele omgeving, is daar oor om gepraat. Kapernaum, klein dorpie, Galilea, groot gebied, selfs die dorp Nazareth, word beskou as in die provinsie Galilea. Galilea wat een groot gebied is, die hele see van Galilea, is binnen in daardie provinsie. Weer eens, as ek die kaart in die konene sou jy gesien het. En wat gebeur hier, nadat Jesus nou hier die eerste wonderwerk doen? En hy oortree natuurlijk die hele ongoed. Dit moet ons ook nie miskyk. Is op een sabbat. En daar is chaos binnen die synagoge op die sabbat. Maar die chaos bring mee dat
tyd in besef te neem. Verlos word. Die chaos moet nie dat daar 'n grens oorgesteek word. En dat hierdie oorsteek nie sommer net is nie. Dit sou verseker mense aan die praat kry. Wie is hierdie man? Hy gebied selfs die bose geeste in hulle gehoorsaam. En dan in Galilea is daar 'n storie. Die koerante se opskrif was kinderlik. Of as dat sosiale media was, dan sit dit seker ook nou die talk van die dag gewees het. Weet jy wat het gebeur in Kapernaum? Ontsteltenis. Ek dink aan een kant, die gewone Galileer was beïndruk. Die disippels, wat nou Jesus se volgelinge is, en nou eintlik vir hom stel is om deel van sy groep te wees, ek dink hulle is op die mekaar en weet nie wat hulle dink nie. En die kerkleiers, die Sadduseërs, Fariseërs, skrifgeleerdes, wat immer teenwoordig was, altyd met 'n vreeslike skerp oog verskoon, wat met 'n skerp oog gekyk het, wat vang hierdie man aan? En wat het hulle in gedagte? Ons beheer is nou in die gedrang. Hier kom nou 'n man en wat, hy kom praat hier met ons lidmate, en hy kom verkondig hier iets, wat ons gesag en ons greep op mense kan wegneem. Ons kan dit nie toelaat nie. Is het nodig vir my om te sê, maar hierdie ongemaklikheid en hierdie ongeduld en hierdie vyandigheid, hoor net my woorde wat ek bysit, hoe dit al hoe erger sou word en dit nie sou ophou voordat hierdie Jesus aan 'n kruis sou sterf. Die evangelie, die nuwe wat ek nou moet klaarmaak, as baie dinge wat ek nie kan deel vanmôre, maar kom ons bly by 'n korter. Hierdie evangelie bring weerstand en dit bring verwondering. Vir sommige mense bied dit daai heerlike alternatief. Vir ander mense is die evangelie 'n verpestering wat dit omhinder jou. Die slegste is dat hierdie weerstandigheid en hierdie onvermoë ongelukkig ook en nou moet jy asseblief ontvang wat hier kom. Dit leer binne ons, dit leer jou. Want van nature wil ons nie verander. Van nature hou ons daarvan dat dinge gecontroleerd moet wees en veral binne in ordes moet wees. En daarvoor is daar dik reëlboeke geskryf en ons weet en ons sê vir mekaar en vir onsself, die hierdie reëls, dit gee vir my 'n sekerheid en 'n gemaklikheid en dit help vir my om te weet wie ek is. My identiteit is nou maar so. En ongelukkig vriende, dit gebeur binne ons kerk, veral in ons kerk. Ons moet te veel verander. Die evangelie moet mooi wees, dit moet lekker wees om te hoor. Maar het moet nie my lewe te veel kom omkrap. Want sien, ek hou daarvan om vir my in 'n hokkie toe te maak met mooi netjiese heininge en ek plant nog aan mooi blommetjies op die heininge. En van tyd tot tyd dan verse ook daai heininge en mure, dat dit moet mooi lyk. Nie vir my druk dat ek nou moet uitgaan uit hierdie gemaklike wêreld nie. Ek moet nie vir my dwing om oor grense te waag nie. Want Jesus is ons nie binne, hy is ons by ons, en hier is een lekker koel, ons sal nou pas gesing, God sien teenwoordig. Dis vir ons genoeg, dis te lekker. En 'n
dit is maar so teologies daaroor en nee, sê maar God is eintlik maar oral te hoor. Hoekom moet ek ook daarna wees? Dis vir my heerlik. En so sou ons kan aangaan met allerlei rasionele en ook irrasionele maniere hoe ons daar wil eintlik hier weerstand wat saggies maak. Nee, maar los vir my uit. Ek is nie maar eenmaal so aan mekaar gesit. Ek het my godsdienst. Moet jy aan my kontor. Ek sal hoogstens op een sondag so miskien op die trappe van die kerk en wanneer ek by die kar kom, tot ontdek by die kar, dan sal ek sê, die dominee kan vanmorgen nou weer met net met my gepraat. Want dis ongelukkig waar ek stop. Want sê, ek klink weer in my rustige, gemakkelijke stoeltje in. Wat op in my huis, maar dan nie dinge te veel anders wees. Die uitdaging, wat ek hoop jy gaan optel in die komende paar bijeenkomste, is dat Jesus ons uitdaag, en dat die uitdaging is dikwijls oorloop na verrassing en verrassing wat ongemakkelijk is. Die evangelie, dit is my laaste punt. Die evangelie het die manier, soos wat hy deurbreek deur grense, dan relativeer hy die natuurlijke geneigtheid waarmee ek nou hier in my instellingkie sit. Dan haal hy die fondasie van al my idees aan die weg. Maar dit is bevrijdend. Hoor jy dan dat Gods gees nou hier by jou is? En dat hy vir jou wil sê, my kind, die tyd is nou hier. Bekeer jou. Nie maar hoekom ons in ons kerk mense. Bekeer jou. Waartoe moet ek nou vir my bekeer? Niemand het is dis ons niks verkeerd met my nie. Bekeer jou, sê Jesus, en dit is nou nie. Bekeer jou en geloof die evangelie. Dis ons tekst van volgend. Markus 1 vers 15. En hy het gesê, die tyd het aangebreek en die koninkryk van God het nabij gekom. Bekeer julle en geloof die evangelie. Het lyk vir my deur die eeuw heen, en spesifiek dat ook nou, wanneer het Pinkste tyd is, is dit die tyd waar ons nou mekaar ook sal aanmoedig en mekaar sal herinner. Mekaar tot voorbeeld sal wees, en ons oor bietjie weggeef na al die probleme wat ons in ons moet hanteer. Dat ons oor bietjie weggeef van al die klompbakshebbers wat nou verskriklik nonsens aanjaag en korrup is en ons gaan hoeveel in die weilas in ons eie land is een uitstekende voorbeeld van hoe dit nie moet wees nie. En ons kyk na Jesus. En moet jy nie te kruis in jou nek draai. So, jaar of 5 of 6 gelede was ons groot gier op al wat so hand en die keer om die arm gedraaid WWJD. What would Jesus do? O, en ons, as ons daai een keer op ons arm gehad, kijk, dan ons was dan nou nie klik so een goeie Christen. Maar dit is inderdaad wat ons moet doen. As jy jou bekeer en as jy geloof, dat jy gefokus op wat Jesus doen, en nie net wat hy doen, maar ook hoe. En om dit te kan bepaal, beteken dit een terugkeer na sy woord. Ek nooi jou uit, kom asjeblief. Kom en trotseer jou eie mensgemaakte grense. Toets dit.
Miskien het baie, baie simpel beeld wat nou my kop opkom, maar het jy achtergekom, want die meeste dink het van ons dat Jesus het was al by een grensbos. Het sy by Oliver Tambo en ek het hier douane moet gaan of op een van die grensposte hier na ons buurlande toe. Die van hulle wat was sal weet, het is een ongemakkelijke plek om te wees. Een mens kyk jou snaaks aan, die douane mens ook kyk wat in jou bagasie is, dit is lekker nie. En daar is het bietjie van die verstand, gaan my paspoortse besonderhede korrek wees, gaan hulle nie dan dit of dat vind, en dat ek jy moet achterblij terwyl die rest van die groep nou kan oorgaan nie. Maar dan is daar ook die ontspanning, die verlichting, as jy aan die kant is. Ons is deur. Dit is die beeld, die ander beeld is die brug wat oor die grens gaan, is nie van klip en steen en van metaal gebou nie. En die brug is van hout. En hout het die manier om te kan praat. En daarom een spreekwoord wat ons goed ken, en dit is brand jou brug, burn your bridges. Wat sê ons daarmee? As jy oor is, en as jy deur is, dan kan jy nie terug. Sien ons kans daarvoor. Ek dink in ons land en in ons tyd, het die tyd aangebreek, die tyd van die koninkryk, maar die tyd kom sê vir ons, die leef verandering voor. En die verandering wat vir lange baan sy gemeente voorlee is baie, baie groter net as dat hier een dame droomer nie kom. Dit is een kleinigheid, dit is eintlik deel van die wonderlijke opwinding. Maar hy so leef vir ons in die land van ons, geweldige nuwe dinge voor. Gaan ons spring of gaan ons sit? Kom ons bid saam. Kom Here, en soos wat U nou hier is, en met ons bezig is, bly ons op die vertaan weer in die gang. Maak ons telkens Here, vanavond en Here saam is, en morgen, tot de donderdag en vrijdag, maak ons die Here Pinkster, dat die Here bewus Here, dat die tyd is hier, dat die tyd vir bekering nou daar is, en om niet te geloof. Help ons daar, asseblief. Amen. Vrienden, ek nou jou uit na vanavond toe, so van 9:45 af, sing ons met die saam, en dan 6:00 het ons dan ons volgende thema, en dan gaan ons met die daar in die Decapolis, dat saam met Jesus beweeg, in die ooste kant van die Jordaan. En dan gaan ons wees hoe hy grense oorsteek en hy ons uitdaag om homself te doen. En dan, soos wat het ons gebruik is, gaan ons met die sop en broodjies, ek dink nog wel so lekker, ek hoor dag, en so is ons nog net baie lekker wees. Kan ek op hier staan en ons maar net vir die van julle wat so sit, wat deel wil is van die voorbereiding van ons sop en broodjies, sê so net baie dankie. Dit is heerlik en dit is een voorrecht om die julle gevoed te maak. Morgenochtend, so dinsdag, woensdag, tot en met vrijdagochtend, sal die vorige aandse boodskap wat hier so gedoen word, ook by Jerry met in hulle sitkamer herhaal, vir diegene wat die sikkel in die aande. Belangrik is dat jy hier so wees, en jy moet kom, kom met een afwachting, kom so met. Kom in gebied, maar kom en word een bykie ontsteld. Kom te bekeer. Die lied van die ons nou hier afsluit,
dink ek so effentjies uit context, maar kom ons sing dit in afgeval, dit is een lof, o Heer my God, as ek het eer die wonder in al die werke elke dag aanskou, dit is daar die o Heer my God, die boek nummer 4, 6, 4. O Heer my God, as ek het eer die van sy gees, sal met jou wees.